Frikkie se groot reis. Frikkie's Big Journey. Lank gelede in 'n koel groen dam was daar baie klein eiertjies. Hulle het in die water gedryf. Hulle het soos klein jellyballetjies gelyk, met swart spikkels in die middel. Een van die spikkels was Frikkie. Hy was veilig tussen sy maatjies, maar hy kon nie wag om te sien wat buite die dam aangaan nie. Long ago in a cool green pond there were many little eggs. They floated in the water. They looked like little jelly balls with black specks in the middle. One of the specks was Frikkie. He was safe among his friends, but he couldn't wait to see what was going on outside the pond. Skielik pof! Frikkie het uit sy eiertjie gekom. Hy het nie meer soos 'n spikkel gelyk nie. Hy het nou 'n lang stert gehad. Hy was 'n paddevissie. "Kyk vir my," het hy gesê. "Ek het nie bene nie, maar ek kan baie vinnig swem." Frikkie het vrolik saam met al die ander nuwe paddevissies in die water rondgeswem. Suddenly, poof! Frikkie came out of his little egg. He no longer looked like a tiny speck. Now he had a long tail. He was a tadpole. "Look at me," he said. "I don't have legs, but I can swim very fast." Frikkie happily swam around in the water together with all the other new tadpoles. Frikkie was altyd honger. Die water in die dam was vol kos. Frikkie en sy maatjies het die hele dag klein groen plantjies geëet. Hulle het geëet en geëet. Hulle wou groot en sterk word vir 'n groot avontuur. Frikkie was always hungry. The water in the dam was full of food. Frikkie and his friends ate little green plants all day long. They ate and ate. They wanted to grow big and strong for a big adventure. Eendag, terwyl Frikkie agter 'n blaar weggekruip het, het 'n groot vis naby hom verbygeswem. Dit was meneer Snoek. Frikkie moes vinnig dink. Hy het sy stert gebruik en homself diep in die modder begrawe. Sy hartjie het tok, tok, tok geklop totdat die groot vis weg was. Sjoe, dit was naelskraap. One day, while Frikkie was hiding behind a leaf, a big fish swam past him. It was Mr. Pike. Frikkie had to think fast. He used his tail and buried himself deep in the mud. His heart beat tok, tok, tok until the big fish was gone. Wow, it was nail biting. Skielik het iets snaaks gebeur. Twee klein bultjies het agter op Frikkie se lyf gegroei. Dit was sy agterbene. 'n Paar dae later het hy ook twee voorbene gekry. "Kyk vir my," het hy gekwaak. "Dit is dalk nog klein, maar ek het nou bene om my te help." Suddenly, something strange happened. Two small bumps grew on the back of Frikkie's body. These were his hind legs. A few days later, he also gained two front legs. "Look at me," he croaked. "I may still be small, but I now have legs to help me." Frikkie het opgemerk dat sy lang stert al hoe korter geword het. Sy lyf het die stert gebruik om te groei. Hy was nou 'n paddetjie met 'n kort stert. Hy het begin voel dat hy nie meer net onder die water wou bly nie. Hy wou ook lug inasem. Frikkie noticed that his long tail was getting shorter and shorter. His body was using the tail to grow. He was now a frog with a short tail. He began to feel that he no longer wanted to just stay underwater. He also wanted to breathe. Frikkie het na die rand van die dam geswem. Die groot oomblik het gekom. Hy het sy sterk bene gebruik en woeps, hy het op die land gespring. Die gras was hoog en die son was warm op sy groen vel. Ek is nie meer 'n vis nie, het hy trots gesê. Ek is 'n regte padda. Frikkie swam to the edge of the dam. The big moment had come. He used his strong legs and, whoop, he jumped onto the land. The grass was tall and the sun was warm on his green skin. I'm not a fish anymore, he said proudly. I'm a real frog. Op land was daar nuwe kos om te eet. Frikkie het op 'n groot klip gesit en gewag. 'n Vlieg het verbygezoem. Zirts! Frikkie se lang taai tong het uitgeskiet en die vlieg gevang. Baie beter as alge, het Frikkie geglimlag. On land there was a new food to eat. Frikkie sat on a large rock and waited. A fly buzzed by. Zits! Frikkie's long, sticky tongue shot out and caught the fly. Much better than algae, Frikkie smiled. Toe die son begin sak, het die dam lewendig geword. Honderde paddas het begin sing. Kwak, kwak, kwak. Frikkie het sy keel opgeblaas en saam gesing. Dit was die mooiste koor in die wêreld. Hy het besef hy is presies waar hy hoort. As the sun began to set, the pond came alive. Hundreds of frogs began to sing. Croak, croak, croak. Frikkie cleared his throat and sang along. It was the most beautiful choir in the world. He realized he was exactly where he belonged. Frikkie was nou 'n groot padda. Hy was slim, vinnig en 'n goeie springer. Hy het geweet daar sou eendag weer nuwe eiertjies in die dam wees en 'n nuwe avontuur sou begin. Frikkie het sy oë toegemaak en op sy gunsteling waterlilieblaar aan die slaap geraak. Frikkie was now a big frog. He was smart, fast and a good jumper. He knew that one day there would be new eggs in the pond and a new adventure would begin. Frikkie closed his eyes and fell asleep on his favorite water lily leaf. Die einde. The end.